Ons gloeien in U, ons God. Wat U zelf openbaar het als Vader, Zoon en Heilige Geest. Ons gloeien dat ons U hoort praat met ons, dier die woord, dier die natuur en die stem diep binnen ons elkeen. Ons gloeien om so saam te komen in een kerk. Want hier sien ons sigbaar hoe U ons saambind dier geloof, liefde en hoop. En so voel ons deel van elkaar. Ons geloof Jezus Christus dat U gekom het om vir ons te kom wys wie God is en wie ons is. Daarom sien die openbaring van God sigbaar op aarde. Ons glo Jezus dat Hy aan die kruis gesterf het en dat Hy deur Hy dood een einde gebring het aan die oud-testamentiese wettiese godsdienst en dat Hy opgestaan het en ons wedergebore het om een nieuwe lewe te lei tot eer van U wonderlike naam. Ons glo dat U gaan terugkom zodat ons altyd nie kan wees. En ons glo dat U vanoggend hier is om met ons elkeen te praten. In Jesus naam. Amen. Johannes 11. Johannes 11 vers 25 en 26 wil ek graag vir u lees. Die achtergrond van die gedeelte is dat Jesus is op pad naar die graf van Lazarus. Lazarus is nou al drie dagen dood. Maar Martha en Maria, die sisters van Lazarus, is eintlik een bietjie kwaad dat Jesus te laat gekom het. Nou kom Jesus en hy sê vir Maria, vir Martha, in Johannes 11, hierdie twee versies, 25 en 26, en is baie sterk woorde. Hy sê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. En dan ons thema van vanoggend se preek. Hy sê vir Martha Maria, glo jy dit? Glo jy dit? Vanoggend se hele boodskap gaan oor glo jy dit? Jy weet, ons as mens bely so makkelijk, so baie dinge. Ons bely in die kerk dat ons glo in God, Jesus, die Heilige Geest, glo uit gesterf opgestaan, ons glo uit om terug, ons glo dat ons een dag vir altyd by hom sal wees. Maar die vraag is, ons bely dit, maar glo jy dit regtig? Glo jy dit regtig? Want as jou belydenis nie 'n belewenis word nie, is jou belydenis vals. As jou belydenis nie 'n belewenis word nie, beteken in jou lewe sigbaar word nie, is jou belydenis vals.
Jakobus 2 sê dit. Wat helpt het, mijn broers, als iemand beweert dat hij gloeit, maar zijn daden bevestigt het niet? Kan zo geloof een mens red? Zo gaat het ook met die geloof. Als dit niet tot daden oorgaan, is dit zonder meer dood. Ek wil vir u sê, as u belydenis nie 'n lewenswyse geword het nie, is u besig met geloofskending. As u belydenis nie 'n lewenswyse geword het nie, is u besig met geloofskending. Ons gaan vanoggend kyk na 7 dinge wat ons bely. Maar ons gaan vanoggend vir mekaar vra, glo jy dit? Ons bely dat die woord van God is. Dat die Bybel die woord is wat van God kom. Psalm 119, onthou baie van hierdie tekstvers wat ek vir u gee is my verklaring van die tekstboek. U kan al die tekstverse by jou self gaan lees. U kan dit nou in die Bybel lees. Psalm 119 vers 105 en 106 sê dit: U woord wys my precies hoe ek moet leef. Soos 'n helder lig skyn dit op die donker pad waarop ek stap. Ek het u beloof, en dis wat Waldo volgend gaan doen. Ek het u beloof dat ek net sal doen wat u sê. Ek sal nooit teruggaan op my beloftes. Psalm 119, hier gedeelte sê, hierdie Bybel is ons padkaart op ons pad van die lewe. Kom ons noem dit in ons moderne taal. Hierdie Bybel is ons GPS. Om ons by die regte bestemming uit te bring. Ons hoor hierdie stem, soos daardie stemmetjie op die GPS of op die selfoon. Daardie stemmetjie sê vir jou, hoe gaan jy uiteindelik by jou bestemming uitkom? As jy hierdie stemmetjie nie gaan glo nie, en jy gaan reis as jy wil, gaan jy nie by jou bestemming uitkom nie. En daar's baie mense wat sê, hulle glo dat die Bybel die woord van God is, maar hulle lewe 'n lewe sonder God. Want jy sien, hierdie lewe is 'n pad met baie donker dieptes. En weet jy waar vind die mens uiteindelik uit dat jy nie die Bybel in jou lewe lewenswyse laat word nie, is veral in die donker dieptes van jou lewe. Want dan moet hierdie woord 'n lig wees. Dan moet hierdie woord hy vat in die donker weg neem. Maar in die donker geef jou lig deur jou donker pad. Miskien is jy op die oomblik daar. Miskien is jy op die oomblik op 'n donker pad, op 'n donker plek in jou lewe. Dan moet die Bybel vir jou die lig wees op die pad. Jy sien, 2 Timoteus 3 vers 16 sê dit mooi: ons glo die woorde van God in die Bybel. Want ons glo dit kom van God af. Daaruit kan ons leer hoe moet ons dinge doen in ons lewens. Maar moet jy my sussie, dit het geen sin om die Bybel te lees en te doen wat jy wil nie. Dan glo jy nie in die Bybel as die woord van God nie. En wanneer ek hierdie Hebreërs 4 vers 12 nou gaan lees my eie vertaling, wil ek jy mooi luister. Nou moet jy mooi luister. Moenie nou dink aan iets anders nie. Luister na Hebreërs 4 vers 12. Wat God sê is nie dooie woorde nie. Wat God sê is nie dooie woorde nie. Sy woorde is ook nie oppervlakkig nie. Jy moet dink wat jy lees. Soos 'n skerp mes, en eintlik word hier gebruik 'n skalpel, soos wat 'n snydokter. Hy skerp mesie. Soos 'n skalpel, 'n skerp mes diep kan sny. So sny wat God sê tot diep binne in jou. Ja, tot daar waar jy gedink het jy dinge kan wegsteek.
Wat jij denkt en hoe jij oor dinge voelt, komt alles onder die soeklig van God. Dat moet je mensen zien, kort in Afrikaans. God is een snijdokter. Want die Bijbel, die woord gebruikt als een skelpel, als een scherpmes om uit te snijden, om weg te snijden, die kwaad wat op die oomblik jou leven kan kos. Maar Godse woord is ook een extra wat op jou leven val en tot en daar die diepste gedachten van jou skyn, waar jy dink niemand van weet. Ons belei, ons glo dat die Bijbel die woord van God is. Glo jy dit? Glo jy dit echt? Kijk naar jou leven. Als die Bijbel die woord van God in jou leven verander het nie, dan glo jy maar net met jou lippe, nie met jou leven. Die tweede, ons belei dat ons glo dat God alles gemaakt het. Die eerste vers van die Bijbel, Genesis 1 vers 1 staan daar, in die begin het God die hemel en die aarde geskapen. In die begin het God die hemel en die aarde geskapen. As jy hierdie sinnetjie nie glo nie, kan jy die rest van die Bijbel weggooi. Want jy gaan dit nie verstaan nie, jy gaan dit nie glo nie. Die eerste versies van die Bijbel sê vir ons, as jy nie glo dat God alles gemaakt het nie, gaan die rest van die Bijbel vir jou nie sin maak. Psalm 8 vers 4 sê God het die uitspansel gemaakt. Die sterre wat skitter bevestig dit. En ek hoop jy het onlangs gekyk na hierdie sterre. Ek kan kyk hulle skitter. En elke ster wat skitter bevestig dat God dit gemaakt het. Psalm 19 vers 1, en ek wil het stadig lees, ook iets is ongelooflik, is my vertaling. Wanneer jy opkyk naar die hemel, dan sien jy hoe die ruimtes daarboe God sy grootheid uitstraal. Sy eer is ooral in die lucht opgeteken. In die blauw hemelrein sien jy hoe mooi God sy handen werk alles rondom ons bestuur. Alles wat hy gemaakt het, vertel hoe wonderlik hy is. Met ander woorde, hierdie natuur wil vir jou net om sê, hoe wonderlik God is. Glo jy dit? Ek wil die skok. Ons huidige skool sy wetenskap beskou, hulle curriculum sê dat God het nie die aarde geskep. Dit word vir die kinders geleer, dank die Heere as onderwijsers wat dit nie doen nie. Maar die curriculum sê, die Big Bang het hierdie aarde tot stand gekom. Daar is nie een God nie. Die verstandig sê, ons kinders word in school dit geleer. Die curriculum sê dit. En daarom moet ons weer ons kinders sê, wat glo jy? Ook is ek glo die wetenskap, ek glo evolutie, want evolutie bestaan. Maar ek glo dat God die evolutie gebruik het om dit tot stand te bring wat ons rondom ons sien. Dat is een God. Glo jy dit? Die wetenskap hoef nie die Bijbel te weerspreek nie. Die wetenskap moet eindelijk vir die kinders sê, ja, daar is so iets soos een Big Bang theorie. Want dit is een theorie, dit is nie bewys nie. Theorie beteken, dit is nie bewys nie. Maar dit bly nog God wat dit tot stand gebring. Glo jy dit? Glo jy dit? Die derde wat belangrijk is, ons glo dat Jesus gekom het. Ons glo dat Jesus gekom het. Want hy, daar, as ons nog een Kersfees vier, dan sê onthou dat die engele gekom het en vir Josef gesê, Maria gaan een seun hê en Josef, jy moet om die naam Jesus gee, want hy gaan mense van hulle sonde verlos. Hy sê verder,
jy moet hierdie seentjie Immanuel noem, wat beteken God met ons. Oukies, glo jy dit? Glo jy dat Jesus gekom het om jou sonde weg te neem? Glo jy dat hy elke oomblik by jou is, want sy naam is Immanuel, God met ons? Glo jy dit? Of sê jy dit? Bely jy dit? Leef jy dit? Johannes 1 vers 14 sê, Jesus het toe as mens aarde gekom, hy het onder ons kom huis opsit, ons het gesien hoe belangrik en wonderlik is. Ook is Jesus het die ganse geskiedenis van die wereld verander. Glo jy dit? Het jy geweet dat hulle praat nie meer van voor Christus en na Christus? Hulle praat van voor die tyd en na die tyd. Ek weet nie wat weet nie. Hulle het uitgehaal. Die geskiedenis sê nie meer voor Christus, na Christus. Dis die wereld. Hulle praat van voor die tyd en na die tyd. Jy sê nou, die wereld is besig om alles uit te neem wat ons glo. En ons moet hier ons geloof terugplaas. Maar ons kan het alleen doen as ons dit doen met ons lewens. 1 Timoteus 1 vers 15 sê, Jesus Christus het naar die wereld gekom om mense wat verkeerd lewe te help om weer Godse vriende te word. My broer en my sussie, ek wil vanoggend vir jou sê, ek weet nie wie is jy nie, jy moet nou na my luister, ek wil vir jou sê, Jesus het gekom om jou lewe te verander. As Jesus jou lewe nie verander het nie, dan glo jy nie, Jesus het gekom na hierdie wereld. Jy glo dit. As jy jou lewe verander, as een boek wat jy gelees het, hierdie selfhelpboeke jou lewe verander, nee, Jesus het gekom om jou lewe te verander. En as dit nie gebeur het nie, dan glo jy iets wat jy nie leef nie. Glo jy dit? Want jy sien, Jesus het gekom op jou toe om sê, jy is 'n kind van God. Jesus gekom en gesê, ek het jou vrygemaak van jou verlede. Want ek wil jy moet luister, jongseun, jong mense, wat die is nie baie nie. Maar kom ons sê allemaal, luister mooi, Jesus het jou vrygemaak van jou verlede, want iemand wat sy verlede nog leef, kan nooit met sy toekomst begin. En iemand wat glo dat Jesus my lewe verander het, my verlede weggeneem het, leef elke dag 'n lewe van dankbaarheid. Glo jy dat Jesus gekom het? Ek wil klaar maak. Ons glo dat Jesus gekruisig is. Glo dit. Lukas 23 sê, die soldate en die klomp Jode, hulle het toe by 'n plek gekom, plek se naam is Kolbeen, Golgotha, en daar het hulle hom gekruisig. Ook eens kom ek sê dit vir u. Die kruis van Jesus is nie 'n kerkstorie nie. Die kruisiging van Jesus is 'n historiese feit. Die kruisiging van Jesus is nie 'n dogma van die kerk nie. Die kruisiging van Jesus is opgeteken as 'n historiese feit. Die Jode, luister mooi, nou moet jy mooi, die Jode het Jesus gekruisig, nie God nie. Die Jode het hom vas aan die kruis laat vasspijker. En daarom het Jesus hulle gewaarsku, Lukas 23 vers 28 het gesê, vrouwens, moet jy oor my nie. Maar hulle oor hom gehuil, toe hy op pad is na die kruis, toe sê, huil oor julle kinders. Julle kinders wat hierdie ding oor julle gebring het, want is die Jode wat voor Pilatus gesê het, laat hierdie man se bloed, Matteus 27:25, laat hierdie man se bloed oor ons en ons kinders kom. Ook is die Jode het 'n oordeel oor hulself uitgespreek. En ek is hier vanoggend om die Jode af te kraak nie, daar's van my vriende wat Jode is. Hulle het regtig nie, hulle was nie by die kruisiging hoor, was 'n bietjie voorlooptyd.
Maar dis 'n historische feit dat die Jode het Jesus gekruisig en die Romeine het gedoen wat hulle beveel het om te doen. Maar Jesus se kruisiging is deur God gebruik om al die Ou Testamentiese offerandes finaal te stop. Daar is nie offerandes nie, want Jesus is die offer wat vir ons gebring is. En daarom sê Galasiërs 2 vers 20, en ek gaan net die belangrike sê, Paulus sê, ek is nou saam met Jesus gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef vir my. En daarom wil ek jou sê, as jy aan die kruisiging van Jesus glo, en jou eie ek is nog nie gekruisig nie, glo jy nie in sy kruisiging. Want ons het saam met Jesus gesterf aan die kruis. My boetie, my sissie, moenie dink dat jou ek nie jou grootste probleem is nie. Gaan kyk in die spieël vir 'n slag, en ek het dit al gedoen in my lewe, en sê jy, wat in daardie spieël na my terugkyk, jy is my grootste vyand. Ons het meer skade gedoen met ons egoïsme as wat enig iets anders skade gedoen. Egoïsme. Ek. Ek sal. En ek laat nie my voorsê nie. En ek wil nie en ek gaan nie. Jy glo in die kruisiging. En die kruisiging moet ook die kruisiging wees van jou egoïsme, van jou eie ek. Wat mense se lewens stuk breek. En daarom is Jesus se kruis 'n simbool van 'n nuwe lewe. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Voorlaaste. Jesus het opgestaan. Glo dit. Daar staan in Matteus 28, jy hoef nie bang te wees nie. Ek weet jy soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is opgewek uit die dood presies soos hy gesê het. Okay, Jesus is gekruisig. Maar Jesus het opgestaan. Want jy sien, as Jesus net gekruisig is, dan was hy maar net een van die Ou Testamentiese offerandes. Maar omdat Jesus opgestaan het, is ons sondes nie net vergewe nie, maar ons het 'n nuwe lewe. My skuld is betaal, maar ek leef nou 'n lewe sonder skuld. Dis 'n nuwe lewe. Nuwe Testament beteken 'n opstandingslewe. Ou Testament praat van offerandes. Jy moet 'n offerande bring oor jou sonde. Maar Jesus het die offerande klaargebring en nou sê Jesus, nou moet jy 'n nuwe lewe lei. 'n Lewe tot eer van God. Efesiërs 2 sê dit. Hy het ons baie lief en hy loof oor van goedheid. Toe ons nog in sonde geleef het asof God nie eers bestaan nie, het God vir ons Jesus gegee. Saam met Christus het hy vir ons 'n nuwe lewe gegee. Ons kan nou van voor af begin. En ek weet nie iemand ook voorbereid geweet, dis iemand vanoggend wat hier gaan sit en iemand gaan luister uit die preek van my oor hierdie media. Jy sit daar by jou huis of jy sit in jou kar of jy en weet jy wat? Jy kan weer nuut begin. Omdat Jesus opgestaan het. Jou lewe hoef nie by 'n doodloopstraat uit te kom. Vir 'n kind van God is daar nie 'n doodloopstraat nie. Daar is altyd einde van iets en die begin van 'n nuwe. Altyd. Jy kan nie begin. En daarom sê 1 Korintiërs 15, 13, 18, sonder die opstanding was Jesus die grootste leenaar wat ooit geleef het. Sonder die opstanding is my boodskap vanoggend een groot leen. Jesus het opgestaan, sodat jy nie meer lewe kan hê. Die laaste. Die laaste. Jesus het die Heilige Gees vir ons gestuur. In Johannes 14 sê dit, hy sê, ek gaan naar die Vader toe, sodat ek die Heilige Gees vir julle kan stuur. Jesus sê, die Heilige Gees gaan kom, en die Heilige Gees sal net van my getuig. Weet jy wat is 'n Pinkster boodskap? Weet jy wat is 'n geestvolle boodskap? 'N geestvolle boodskap is 'n boodskap oor Jesus Christus. En as die kerk gaan ophou preek oor Jesus, gaan hulle nooit die Heilige Gees boodskap aan mense bring.
Die Heilige Gees kom om jou Godgerig te maak. Die Heilige Gees neem besit van jou denken en jy word Godgerig. Daarom is elke van jou gevul met die Heilige Gees, Romeine 8 vers 9. Niemand kan een kind van God wees sonder die Heilige Gees nie. In 1 Korintiërs 12 vers 3 sê, niemand kan Jezus die Here noem behalwe die Heilige Gees nie. My broer en my sussie, glo jy dit? Bely jy Jezus? Leef jy Jezus? Is jou lewe Jezus? As dit nie is nie, glo jy nie werkelijk in die Heilige Gees nie. Want is Heilige Gees een boodskap. En natuurlijk, die laaste is, ons glo dat Jezus terugkom. Johannes 14 sê, Jezus, ek gaan naar die Vader toe, en ek gaan op jou plek voor te bereis, zodat hy enig kan wees waar ek is. Dit moet jy my sussie, Jezus is nie weg nie. Jezus is gegaan op jou plek gaan, om plek vir jou te gaan voorbereid. En daarom in Handelinge 1, toe Jezus opgevaar het hemel toe, was daar engele wat gesê het, waarom kyk jy so na Jesus het opstijg? Hy gaan een dag terugkom, net soos wat hy gegaan het. Ek wil vir jou vraag, glo jy dit? Jy nie, luister mooi na my. Luister mooi na my. Glo jy dat Jesus vandag kan kom? Jy sien, as mense glo in Jesus' komst, en sy wederkomst, sal hulle nie doen wat hulle doen. Ook is ons gister bly geword oor die Springbok wat gewen het. Ek saam met julle, was wonderlik, dit was fantastisch. Maar as jy gisteraand besope was, ek praat nie van een biertjie gedrink, ek praat van besope was. En ek wil jou vraag, as Jesus terugkom en jy is dronk, wat gebeur met jou? As Jesus terugkom en jy doen een ding wat Jesus duidelik jou gewaarskeer teen, wat gebeur met jou? Ek gaan hier woorde sê, allemaal wat na my luister op die oomblik, moet hierdie twee sinnetjies asseblief nou hoor. Jesus het jou gered, maar jy moet gereed wees. Jesus het jou gered. Jy kan het nie doen nie. Hy het gedoen. Maar Jesus gaan jou nie gereed maak nie. Jy moet gereed wees vir die enige oomblik wat Jesus terugkom. As Jesus terugkom, kom haal hy die wat aan hom gehoorsaam is. 1 Tessalonisense 4 sê dit. As hy terug, sal hulle wat op daai oomblik gesterf het, sal eerst opstaan. En dan sal die wat op daai oomblik lewe, in een oomblik verander word, en saam met Jesus op die wolke terug. Ook iets te staan in die Bybel. Maar die vraag is, glo, en as ek sê jy, dan voel ek, want Jesus' woorde aan Maria Martha's, glo jy dit? So, as ek sê jy, dan bedoel ek ons. Glo jy dit? André van Sylo, glo jy dit? Glo jy dit? Of sê jy dit? Sê dit jy achter ander mense aan? Of glo jy dit werkelijk? Gaan huis toe. En gaan kyk na jou belydenis. En vraag jouself af, glo jy dit? Net jou lewe sal die antwoord wees op die vraag.